Goeiedag van my, die ander Jaco, by die uitsending van Frontnuus. In die reeks waar ons kyk na unieke oplossings vir unieke probleme, maak ons vandag 'n draai aan die buitewyke van Gauteng. Die Merafong plaaslike munisipaliteit sluit onder andere Carletonville en Vogwel in, en ek verwelkom vir Ben van der Berg, raadslid in Merafong. Ben, Merafong is die laaste tyd in die nuus, veral omdat Randwater die watertoevoer beperk. Maar as die rekening nie betaal word nie, kan die produk nie gelewer word nie. Wat is daar aan die gang en is daar 'n oplossing? Hartlike goeiemôre Jaco. Die probleem het begin einde Maart hierdie jaar 2025. Ons is toegedraai met 'n 20% en het ons nie ons betalingsooreenkomste nagekom teenoor Randwater nie. Sover het hulle uiteindelik toe besluit op einde Augustus om ons nog met 'n verdere 20% toe te draai, wat ons staan tans op 40% wat ons toegedraai is en ons kry net 60% van Randwater af. En dit is die direkte gevolg as wat ons nie ons ooreenkoms met Randwater met die betalingsooreenkoms nagekom het nie. Ons sit ook met 2.8 na 3 biljoen rand se skuld vir Randwater wat ons nie kan betaal nie. So die betalende inwoner is woedend hieroor en soek antwoorde van die munisipaliteit af. Die antwoord is dat van die wyke 'n nie betalende syfer het van tussen 15 tot 37% wat hulle net betaal. Nou vra ek vir jou, die invordering daarvan is skriwend. Die geldinvorderingsagente wat aangestel is, kom nie die mas op nie. Die geld wat moet ingevorder word, kom nie in nie. As gevolg van dat hulle uit die wyke uitgejaag word en nie hulle werk kan doen nie. Bydraende faktore is dat myne in die omgewing toemaak en mense sonder werk sit, met geen inkomste nie, wat dit onmoontlik maak om Randwater en in die wyke te volle te betaal. So ook is die probleem verder geneem deur ons LPW's op wetgewing. Dit is onder die MEC, meneer Mamabolo, wat op Kokta en Treasury is geneem, en volgens inligting wat dit verder geneem is na nasionale vlak toe. Ons sit verder met 'n bydraende faktor, en dit is dat Zamazamas 'n groot rol speel van vandalisering van ons infrastruktuur. Dit kos ons miljoene liter skoon water, wat hulle gebruik vir hulle onwettige mynbedrywighede. Die sekuriteitsmaatskappye, saam met SAPS, doen hulle beste, maar so ook is dieselfde Zamazama swaar gewapen, en dit maak hulle werk baie moeilik om as wetstoepassers toe te tree. Ben, daar's ook 'n kwessie daar dat titelakte van HOP, die hophuise, as 'n politieke speelbal gebruik word. Is dit so en kan jy vir ons verduidelik wat aan die gang is? Ons gaan nou mos die fase in van 2026 se verkiesing. Nou, jy weet mos hoe gaan dit, soos die Engelsman sê, dit is nou silly season, want is wetting oralste en om oralste stemme te win. So word die hophuise gebou en dit het opgeskiet soos paddastoele. Nou sit jy met die mense wat dit in ontvangs kry nie die transport van akte nie. As gevolg van dat die regerende party wat op die orde van die dag is, dit gebruik, as julle nie vir ons stem nie, sal ons nie die transport van akte vir julle gee nie. Dit is wat hulle nou gebruik, en waar ons ook teen optree, en wat ons dit verder gevat het, tot op die raad en hoogste vlak wat ons daai het. Baie dankie aan Ben van der Berg, hy's 'n raadslid in die Merafong plaaslike munisipaliteit. Van my, die ander Jaco, tot 'n volgende keer, DV, wederom.